Hierdie Vrydag bly dit bewolk met miskolle aanvanklik in dele van die Wes-Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en die Namakwa-kus. En dan het ons twee frontjies wat suid van die land gly. Hulle gaan steeds hierdie aanlandige vloei van 'n yskoue windjie bring vir die kusgebiede. Hy gaan matig waai teen tye weer eens oor die Skiereiland en in Kaapstad. Hy gaan ook wolke en hier en daar 'n kans van 'n motreentjie inbring vir dele van die Wes-Kaap, die Oeverstrand, die Oos-Kaap. Maar heel wat later gaan 'n plek ligte reënbuie val oor die kusgebiede en aangrensende binneland van KwaZulu-Natal. Julle dit bly koel tot koud in die Wes-Kaap Vrydag met daai aanlandige vloei wat gaan optel tussen Hermanus en Langebaan, miskolle aanvanklik en soos ons sien net hier en daar kan 'n motreentjie val met net 15 in Bredasdorp, 'n koue 12 in Laingsburg en 'n Beaufort Wes, ook so net so rondom 15 vir die Suidkus met ligte reentjies teen tye, asook daar in Nelson Mandela Bay. Dit gaan ook nogals 'n koue dag wees vir die Oos-Kaap, yskoud aanvanklik, later maksimum temperature net so rondom 15 vir die binneland met ook 'n ligte reentjie wat kan val tussen Port Alfred, Oos-London en Port St Johns. In KwaZulu-Natal het ons ook aanlandige vloei wat later heel wat wolke gaan inbring en teen laatmiddag kan ligte reën by 'n plek val oor die kusgebiede en die aangrensende binneland. Die oggend miskolle daar in Ladysmith, Vryheid, asook in dele van Mpumalanga en ook ligte die oggend in die omgewing van Secunda en Standerton. Later sal dit 'n gemaklike middag wees en dit raak lieflik in die Kruger Nasionale Park, asook weer eens in Limpopo, 'n sonskyn Vrydag met temperature in die middel 20s. Ons beweeg na noordwes toe en soos ons verwag is dit koud in die oggende met net so 3 in Potchefstroom, Vryburg en Taung, maar 'n gemaklike middag, temperature bo 20 met hoëvlakwolke wat later inbeweeg vanaf die weste. 'n Dik laag hoëvlakwolke gaan beweeg oor die Noord-Kaap Vrydag. Dis bewolk en koud in die suide, net 13 in Sutherland en 21 die middag in Prieska asook Kimberley. Ook 'n koue oggend vir die Vrystaat met ligte ryp in plekke en miskolle naby aan Ficksburg, 19 later in Bloemfontein, 18 vir Harrismith, Ficksburg en Bethlehem. En in Gauteng die oggend 4 in Soweto en Johannesburg, later maksimum van so 20 grade. Ons loer ook vinnig na ons buurland Namibië, in die middag 23 in Lüderitz, 22 vir Keetmanshoop. Dit gaan 'n sonskyn en 'n droë wintersdag wees vir Namibië. Temperature in die middel 20s vir die noorde. Die naweek het ons 'n hoogdrukstelsel agter daai tweede front wat nog yskoue toestande en reënbuie gaan inbring vir dele van Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Die reënbuie gaan weer val oornag tot Sondag, veral oor die kusgebiede, en dan sal dit teen Sondagmiddag versprei oor die binneland van KwaZulu-Natal asook oor Lesotho, waar 'n sneeu moontlik kan val oor die hoë bergpieke, so dit gaan koud wees. Oor die res van die land is dit koelerig teen tye, maar matig in die noordooste. Wel, dis al van my af onweer mooi weer. Geniet jou Vrydag.